Goeiemôre. Ek hoor die storie van 'n dogtertjie wat onder 'n appelkoesboom sit toe sy 'n fyn stemmetjie hoor wat huil. En sy kyk rondom haar en sy sien niemand nie en toe kom sy agter dat dit die appelkoesboom is wat huil. En sy vra toe vir hom maar, "Hoekom huil jy?" En hy vertel toe vir haar hierdie hartseer storie. En hy sê vir haar, eers het hy al sy vrugte verloor en toe begin sy blare verkleur. En nou is hy besig om sy blare te verloor. Hy is besig om te vrek. Toe kon sy vir hom die goeie nuus gee om te sê, jy vrek nie. Dit is maar net herfs. Ja, die winter lê voor, maar dan kom die lente en die somer en dan sal jy weer vrugte dra en blare hê. Ons as mense gaan ook deur seisoene in ons lewens. Ja, ons hou van die lente. Lente is lekker, is nie te warm nie, is nie te koud nie. Buite is alles besig om groen te word, bloeisels wat bot, sommer die voeltjies wat chirp en die bytjies wat zoem. Ja, regtig 'n lekker tyd van die jaar. Maar die realiteit van hierdie lewe is dat dit nie altyd met ons lente is nie. Dit gaan nie altyd goed met ons nie. Inteendeel, ons leef in 'n stikkende wêreld. En hierdie stikkende wêreld is ons ook onderworpe aan die sleg ook van hierdie wêreld. Wanneer Jesus in Johannes 17 bid, dan bid hy en hy vra vir die Vader dat ons nie uit die wêreld uit weggeneem sal word nie, maar dat die Vader ons van die bose sal beskerm. Ek weet daar is predikers wat sê dat as jou geloof net sterk genoeg is, dan sal alles net met jou goed gaan. As jou geloof net sterk genoeg is en jy bid, dan sal die Here vir jou gesond maak en dan sal hy vir jou rykdom gee en dan sal hy. Maar die prediker van die Bybel sê iets heeltemal aan die ander kant. Ek lees vir julle Prediker 3. Elke ding het sy vaste tyd. Elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Daar is 'n tyd om gebore te word, 'n tyd om te sterwe, 'n tyd om te plant, 'n tyd om plante uit te trek, 'n tyd om 'n lewe te neem, 'n tyd om 'n lewe te red, 'n tyd om af te breek, 'n tyd om te bou, 'n tyd om te huil, 'n tyd om te lag, 'n tyd om te treur, 'n tyd om van blydskap te dans. Ja, daar is 'n seisoen vir elke ding. En elkeen van ons, gelowiges en ongelowiges, het goeie tye en moeiliker tye. In die herfs het die appelkoesboom gedink dat hy besig was om te vrek. Maar dit was net 'n deel van die lewe. Die slegte nuus vir ons is dat dit selfs nog winter kan raak vanuit die herfs. Maar die goeie nuus is dat alles verbygaan. Na die herfs, na die winter, kom weer die lente. Mag jy veral in die herfse en die winters van jou lewe weet dat dit tydelik is. Weet dat dit verbygaan. En dat herfs en winter deel is van die normale gang van hierdie wêreld. Mag jy in 'n seisoen van huil oordentlik huil. Mag jy in 'n seisoen van lag uitbundig lag. Mag jy in 'n seisoen van treur die realiteit van jou hartseer ervaar en veilig wees in die hande van die Here. En dan weer in die lente, die tyd van blydskap, mag jy dans in die reën. Kom ons bid saam. Here, U sê dat ons dit moeilik sal hê in hierdie wêreld, maar U beloof ook dat U die wêreld reeds oorwin het. U bid nie dat ons uit hierdie wêreld weggeneem sal word nie, Here, maar dat ons van die bose bewaar sal word. U bid dat ons aan U alleen toegewy sal wees, dat ons U liefde sal ervaar en ook U liefde sal uitdra aan 'n stikkende wêreld. Here, ons is voor U, ons pleit by U dat U vir ons sal help en hierin sal lei. Amen. Liewe kind van God, dit maak nie saak in watter seisoen van hierdie lewe jy is nie, weet dat God by jou is. En hê vandag 'n mooi dag in God se liefdevolle en versorgende teenwoordigheid.